So aan ou vertel my mos nou in die weer. Ja, ons het nie eintlik 'n koffiekultuur hier in Suid-Afrika nie. Toe wonder ek, waar val jy uit? Ons het groot geword met die reuk van 'n lekker koppie boeretoast daar wat die hele huis vol hang. En dit maak my nou juist lus vir 'n lekker koppie koffie. Nou ek is nou hier by 'n koffiewinkel by Kitty's Koffie Kafee. Nou sê vir my, het julle vir my 'n spyskaart dat ek so 'n bietjie kan kyk hierso. Baie dankie. Nou ja, hierso is nou al die koffies wat ons ken en volksvreemde goed. Maar laat ons kyk. Geef vir my 'n lekker, wat sê mense, koffie, 'n kafee latte, hè. So geef vir my 'n lekker kafee latte asseblief. Sjoe, maar dit was ontwyf vanaand gewees. Nou kyk net hoe lekker lyk dit. Nou, verskoon my as ek net eers gegooi 'n slukkie van. Dis so lekker. Weet jy, hierdie koffie is nou so lekker dat laat dink my aan 'n verhaal van oom Piet met sy haelgeweer. En hoe hy toe nou met sy koffievles geloop het. Julle sal nooit glo wat gebeur toe met sy koffievles. Hoe hy nou loop met sy haelgeweer nie. Maar voordat ek verder gaan, wat ek net eers gaan kyk op hierdie spyskaart. Ek sien julle ligte etes en koeke en taarte en allerhande dinge. Maak julle dit self? Vertel bietjie vir my. Ja, ek maak hom net baie lief vir self. Alright, nou ja, ek sien hier ons baie koeke hier so nou. Ek is ook altyd lief vir 'n lekker sjokoladekoek. So kan ek asseblief 'n lekker heerlike stuk sjokoladekoek kry? Ek sien 'n mens kan sommer 'n persny eet. Ek hoef nie 'n hele koek te eet nie, dan gaan dit nie so om die magie gaan sit nie. So laat ek nou maar kyk net een sny. Ag, dit is baie lekker. Nou kyk net hoe lekker lyk daardie. Mense, nou ja, laat ek julle nou verder vertel die verhaal van oom Piet met sy koffievles met die haelgeweer. Nou net voordat ek verder gaan, dat ek net 'n ou hapie vat van hierdie koek. Dit lyk so lekker, verskoon my dat ek net gou 'n hapie vat. Mense, dit is so lekker. Ek kan nie nou die storie verder vertel nie, verskoon my. Besoek ons Facebookblad Kitty's Koffie Kafee of skakel ons by 072-175-7921. Ons sien uit daarna om u te ontmoet.